Middag almal en welkom by die eerste episode van Eco Trading se splinternuwe Afrikaanse reeks Wildernis Wenke. In vandag se eerste episode gaan ons bietjie kyk na oriëntasie en ons gaan spesifiek na die stok en skadu metode kyk. Nou vir die stok en skadu metode het jy regtig baie min nodig om die proses in die gang te kry. Ons gaan een stokkie nodig hê, kom ons noem hom die sonstok of selfs die skadustok, en dan 'n paar merkers, en jy kan enigiets in die natuur gebruik wat lekker klein is en maklik is om rond te beweeg. Vandag het ek sommer 'n paar marula pitte daar onder die boom opgetel en ons gaan die marula pitte gebruik vir ons merkers. Jy wil seker maak jy het 'n lekker gladde, gelyke, skoon oppervlak om mee te werk en ons kan sien hoe die skadu lekker trek oral tot op 'n punt en ons gaan sommer dadelik daai eerste punt neersit met 'n marula pit. Die eerste punt wat ons merk in hierdie proses sal altyd ons weste kant wees en soos wat die son gaan beweeg, gaan hy daai skadu begin deurtrek na die ooste kant toe. Ding met hierdie proses is ons gaan nou so 10-15 minute wag voordat ons die volgende merker neersit en jy wil ten minste 3 merkers hê om hierdie 'n suksesvolle en akkurate metode te maak. En ja, daar het julle dit. So maklik soos dit. Oos-Wes, tuisbes. Sien julle volgende keer.